gemeente church uh, dis my weer een se foregang op hierdie nuwe dag van hierdie nuwe week op hierdie maandag ook saam met jou te kuier waar ook al jy jouself bevind en waar jy hierdie video kyk ek gaan in die volgende paar dae 'n bietjie tyd spandeer aan gebed begin to spend some time on prayer die rede vir dit is ek dink ons het 'n in tyd ingegaan om die wêreld waar mense weer begin bid en dis baie baie goed en selfs ons as 'n gelowiges Daai dissipline van gebed is nodig dat ons dit moet beoefen. So I want to encourage you for the next couple of days uh, to make sure that you don't miss one of these morning sessions. Uh, we're going to spend some time on prayer. En ons gaan tyd spandeer op seker op die bekendste gebed in die Bybel en dis die onsse Vader. We're going to spend some time uh, dissecting and seeing what Jesus taught his disciples when he taught them how to pray. But I just want to give you a little bit of a lead up on this prayer. When Jesus speaks, he speaks on the Sermon on the Mount, Bergpredikasie Mattheus 5:6 en 7. En hier in die middel van Mattheus 6 kom praat hy met hulle oor gebed. Maar hy begin met hulle praat en hy sê, "Wanneer jy bid, moenie in die oop staan en groot gebare maak en 'n groot ding van jou gebed maak nie." Hy sê, "Nee nee nee, jy het Uh, you already have your reward if you do this if you do these loud almost boastful prayers about your uh, how good you are and how uh, well versed you are in prayer. So now don't do this. Go into the secret place in your room, uh maak toe die deur of selfs in jou kar of jou kantoor en spandeer tyd net in voorregheid van die Here. En dan sê hulle vir hulle dit is hoe jy moet bid as jy gaan bid. And I want to and I want to give you I want to read it for us. I'm going to read it for us in English and I'm going to read it for us in Afrikaans. Matteus 6 In this manner, therefore, pray Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debts as we forgive our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. For yours is the kingdom, and the power, and the glory, forever. Amen. Ek lees dit vir ons Afrikaans. So moet julle dan bid, vers 9. Onse Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom, laat U wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Wat 'n mondvol. Maar hierdie gebed is die inleiding waar Jesus sy disippels leer om te bid. En ek wil net stil staan oor 'n paar goeters. Gebed nommer 1 gaan oor om eer te bring aan God. Nommer 2 dit gaan om om God te vra vir sy wil en sy plan vir jou lewe. Dis dalk nie jou plan vir jou lewe nie, maar dis sy plan. Ons vra hom vir sy wil en sy plan. You see, I think we have gone into a time in the modern age where because of mankind's own selfishness we sometimes even place ourselves at the center of our own prayer this may behoove me my good the things that I want to happen and we've for quite a while some of the word to use as as one of one we want to use it as some sort of magic wand that we can just wave at god for him to do a miracle you see it doesn't work prayer comes out of relationship out to give god honor and to ask for his will for your life and sometimes his will for our life is uphew sometimes it's going to entail some struggle but when I and you come say as father not my will my evil. En vir die volgende paar dae gaan ons bietjie kyk, uh vers vir vers. We're going to look at it verse for verse. What Jesus taught his disciples about the power of prayer and what it means in my life here in the 21st century. En mag jy daar waar jy huis is, waar jy nou by jou huis is of in jou kar of in jou kantoor vir die van julle wat almal werk. Mag jy dalk net vir 'n oomblik net stil word, begin gaan van hierdie week. En ons gaan hierdie gebed ons gebed maak vir die volgende paar dae. God se wil in plan vir my lewe sodat hy verheerlik kan word. So ek nooi jou om ook more in te skakel dat ons werklike lewe sal leef van gebed. That we will have prayerful prayerful lives where we honor God for who he is, where we trust in for his will and then only after that we can petition him with the needs that we have. So moet dit nie andersom doen nie. Ons so moet hom eers eer vir wie hy is en hom vra vir vir sy wil vir jou lewe. Bring baaskie, where you are right now. Let's just close our eyes and let's pray together. Onse Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied. Soos in die hemel, net so ook op die aarde. Give us this day our daily bread and forgive us our debts as we forgive our debtors. And do not lead us into temptation, but deliver us from the evil one. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. Vader, mag ons weet en mag ons U met ons lewens eer altyd want u verdien alle lof alle aanbidding vir ewig en ewig. Mag u hierdie gebed in die volgende paar dae vir ons oopbreek en mag ons ook as u volgelinge bidders wees. Ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Vrede vir u.